rammano la scar. Ah, che trame macetti. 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 Jonty. Ja. As ek nou by hierdie huis instap en het ek sukkel terugflits het daai dag toe daai ou so van bo af gespring en my geskiet het. Ja. Wie is dan maar hier ag, die van se boer het beleef het. Waar die ou land op 'n dak, die van om 3 keer jou val van die dak af en net punch hom na sy dood. Ja, dit was bietjie bullshit. Bietjie weird. It was cold that day. Ja. Ooh, suppressor. My eke, ag my skaar is voeletjie dit. Nice. Skaar. Ja, skaar. Ons moet maar gaan groot op hierdie game, hè? Ja, hy het nog niks, ek het net 'n pistool. Ek ook. En 'n machete. Machete. Wel, ek het veel hele graphics en redshots. Ek het 'n fotoan. Ek sal 'n hele graphic op my pistool sit. Wat sê jy? Kan nie. Kan net redshots op jou. Net redshot. Oh, shit. Mm-hmm. That sucks. Ja, daar heb ik al die bijen. Oké, kom om jullie te krijgen. Oké. Don't make me wait. Wacht, daar is nog één huis, ik snap jullie. Het zijn niet veel tijd. Man. En daar zou ik een easy ding uit run, I guess. Oh ja. Nee, damn it. Her face. Okay, let's do this. I'll be coming. Loot-wise, is dit nie te bad nie. Praat jy vir jouself? Dit loot-wise. Vir jou, ja. Vir my is dit 'n loot ram. Jy kan my UMP kry. Oh, hierdie is amper kitte. Hy kort nou net iets vir sy muzzle. Ek het net 'n pistool. Kan die UMP vat my? Somebody smokes us. Steve, you're saying that. Rogue Sider. Pero, no te me interrumpió. Okay. No sé, no te me interrumpió. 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 No sé, no te me Ek weet nie, cover dude, dis 1-2. Ok, Rijvaar, ek sit met die pistool, kan ek al UMP by jou kry? Ja, kom kry my by my. Ons kom uit weg van die das hier af, boys. Dis hoekom ek hier onder staan. Dis hoekom ons bo is. 2-1. Kan, shots. Yes, maar die man is schiet op mekaar, ons is al by die warehouse. Maar kom jy? Moet ek boon toe kom? Ja, ons is probeer nou hier bo uitkom. Sê julle vir my wat ek moet doen? Ja. Nie eens my vrou doen nie. Well, to be fair, I get your gun. Ek speel met 'n pistool, okay? Ek sal clutch. Ek het 15 shots nodig, is al. 15 goeie shots. Hier gaat ie. Sweer ek. Jevan, check bed. Okay. Ek sweer, as iemand extra 5-5-6 het, asseblief met my kie. Ek het. So dan, laat hom af. Secondary weapon though. Dude, I've got ammo. Okay, kos kef ons aan een spot, maar as dit kan inkom. Ons kan altyd try inkom hier by die by die mills. Maar vir nou hier die sniper taartjie gehou. Ja, dis wat ek nou net wil. Net hulle ons piekie loot. Maybe ek gaan na die linkerkant sien boontoe. Maar kyk onder die man.
Hier gaan ze groot kans hier onder ons. Ons is in die moeilijkheid, manne. Luister maar net 762 vir die man. Hy klaar onder plek sit. Hy is ook nik sien nie. Ja, ons is een k*** of hoor. Wat dan nie ligstaal nie. Wat een kak. Nee, hy is niks. Hierdie shotgun tower kies het amper nooit goed is, ja. Ja, maar as hulle het, as hulle het, is het teken die moeite werd. Hy al menig keer 4 times of 8 times al opgetel. Kan ons nie net afgaan multi-power doen, of denk jy hy gaan geloot wees? Hy sal geloot wees. Ek weet nie wat om te doen nie, ouwens, ons het nie baie flippend tyd of... Ons het niemand dood maak, enigste keer. Ja. Ja, kos beweeg telk hier na blauw toe, na die... mil. Ja, ek hou nie van die mil mee. Nee, maar ons het nie kies nie. Ek sluit, ja. Ek nog die een rifle gekregen. Ons, ek ook hier nie waar, ja. Yes, dan moet ek gauw jou gesê. Die shot het vir my. Oeh, die shot het bijna mee geklik, hou. Ja. Ek het nie gehoor nie, so. Sê my linkerkant, so by noordwestse kant. Yes, ek sal gehoor het dan. Ek het seker nie gehoor nie. Kijk, word een kar idle. Hier by my. Daar. Ek sweer. Buggy, okay. Hier so is een 2x scope. Gaan dit vir een van julle help? Ja. Gaan dit ook vir UMP? Hier die deur is toe. Julle allemaal west en sikke goed. Ek word west. Ok, hier is een west hier bij mij. Hier is een level 2 helmet hier binnen. Oh, hier is ons een... Daar is een jeep. M16. Lichte is af, ek weet nie of het een extra is. Ja. Waar is die level 2? Hier is naar bakers. Waar is jy, waar is jy? Hier is hier aan de andere kant, maar ok, kom. Hier van, ek het 762 opgetel. Oh, wee. Oh, hier is daar. Hy sirkel het weer op ons geval. Waar is hy helmet? Waar is hy? Yes, ek sien hom skaars. Jonty, waar is hy? Kom ons, kom het om ekwaar. Ek sien by die sniper daar. Recht onder jou. Kop wat 7-6 ammo. Chop, chop. Kijk, as we nog steeds dit awake wees hier so hoor. Ja, mense gaan nou hier. Ja, ons gaan nou hier opkom. Redwood Forest het f***ing. Maar daar SKS is nie te ver nie. Jo. Oeh, daar is nabij. Dit is wel nabij. By SKS? Ja. Nee, dat was nie SKS nie, dat was M16. Dat was noordse kant, joh. Hoor het sien? By my? Ek gaan shot vat. Was jy? Hornets, by my. 75. Dit is baie getag, hoor. Hy moet stilstaan. Ek sien hom nie, hy is daar by my. Ek het hom gesien, hy is daar by my gewees. Ek sien hom. Hy hakke weg, achter die klippe. Hornets, die wat? 105, 120 van my. Achter hier die klippe. Klippe daar. Dit is heavy getag hoor. O, ek sien hom, ek sien hom. Hy is achter hier die boom. Hy is achter die boom, hy is achter sy klippe of boom? Achter die boom. O, ek sien hom, ek het een shot hom, ek het een shot hom.
Ah, okay, Tom. Attack. Oh, no, he's spawned either way. Mike, name on the left by you. Seriously. No, sir, let's get your phone. Yes. But I got Pico. I fly for me. I can't even come here. Well, what's that? Yeah, clip. Yes, ek moes net die shot gevat het. Nou flip en try ek nog kyk waar is ek en wat se rigting is hier ou. Jo, kan jy net betyds. Jy is in die sirkel, wat of nie? Ek gaan die sniper camp. Ek gaan dit doen wat ons nie moet doen nie. Well, jy is in alleen, either way. Die kort cover en dit is al wat jy nou het ongelukkig. Quickly! Yay, papa! Yes! Hy is in jou met een sera. Nee, dat al twee gaan vir jou nou in mijn hand hoor. Hang jy painkillers weg van die venster af wat? Daar ver onder. Ja, hier is iemand direct bij jou. Moet nie nou gaan nie, Die nou gaan is die chicken dinner vir iemand. Ja, so sy, hartgebij in die huis he. Ja, achter daar ek wat sy om gas. Van die container. Om nog jouself reveal nie. Nee, ek gaan nie. Nee, ek laat hy letterlijk is. As ek een kill kan kry, gaan ek myself reveal. Nee, ek laat even bij jou hardloop en draai dan. Nee, nog op. Daar gaan nog in, daar gaan nog in. Waar, ook daar? Ja, ja, hy doen net sien hoe hardloop. Hierdie bar is die pad. Daar is super nabij aan jou. Jy laat uit hou. Jy hoef nergens in te gaan. Laat hierdie idiots fight. Maar gooi met die smoke. Ek sien die cirkel nie daar. Ja, hy is baie nabij. Kijk zo dan. Jy kan soos op 20 secondes hardloop. Ja. Daar gaat het zien. Sien nie, dit is die waarvan hy gepraat het. Daar gaan nog een. Nog eens kiet, Nee, nee, ek kan nie. Oeh, dat is goeie. Nog ook 2 ouwe in sy. Hy gaan piek, hou dat op, hy gaan piek, hulle gaan piek. Dat is sy. Knocked out. Dit is die ouwens wat my geschiet het, Sergio. Gaan, jy sê, jy moet nou gaan uithaal, hulle gaan al twee try ophelpen. Ek sê, we gaan haal hulle uit. Ah, ek moet gaan vir die cirkel. Ja, laat hulle mekaar help. Die man is het, die Ah, boo. As jy automatic gehad het, so daar ouwens gekit. Good, yeah, good choice, good choice. Ek denk hulle gaan van links afkom. Ja, hou dit niet so op. Ek weet baie ammo nie. Hou dit niet so op. Maak het hulle gerol nou. Oeh, die SK is baie nabij aan jou. Ek baie fight hier, oh my. Jeez, ja. One man squad. Daar is hulle baie. Ek denk die cirkel gaan... Is van jou, check it. Alt view. Sien jy iets hier rechts in? Hou die ouwe voor jou dop jy daar. Dit is die most imminent threat. Ek hoor hom. Kom achter die boom in. Hy is langs van jou. Dus kyk, van knocked outside, as iemand died, Sergio Torbes died. Ek moet eindelijk wat kill kry, come on. Jy sien die ouwe hier by jou hoor. Hierdie ouwe is hier by jou. Ek hoor hom he. Ek denk hy is ook nou soos jy bezig om te heal. Jy laat uit hou. Jy sê ek het hulle gepiet sy. Jy het lot gef***.
Okay, hulle het nie 'n fucking clue gehad waar jy was nie. Toe hulle dit by mekaar gehad. Ek moes dit gaan hè. Ja, jy moes ou. Nee, kyk, daai was. Okay, ek wil nou nie vir sê wat jy moet doen nie, maar jy gaan moet hardloop hoor. Ja, ag, wag nog 'n bietjie. Ja, laat jou paniek. Ek weet nie. Wat loop jy teen die blou af agter jou? Jongelike, ek skrik net my s af. Oh ja. Ja, hulle skiet op mekaar daaroor. Ja, ek wil net hier voorstel het. Oet. Jy gaan met hardloop. Hy sirkel gaan op jou toe maak. Shit, Mike. Ek check. Ons sien jou oor is nie, want moenie jou oor. Oh, shit. Oh, ek loop straight nou, jy gaan moet. Ag, die dood in die sirkel. Spot nie, man! Yes, maar jy het die machine gun en al, jy gaan sirkel hoor. Hy maak daarom lekker starig toe, so. Hy is op jou hol, die man. Hou daar gaan. Yes! Stoor jy flip en run, hè. Wat a run. Fuck time. Oh, shite. Yes, anyway, yes, any sort of goal. Good job, bro. Yeah, still there, still there. Lock it, lock it. I don't know how to get it. I don't know how to get it. Circle. Ek sê nou is in die sirkel, boys, is in die sirkel. Hy moet wees. Jy mag gaan sirkel toe, want jy is nie... Die van kort ammo, either way. Daar krol hy, krol daar, ja. Grijp jou kant. Jy sê hem doodkry, sê... Sê gone, hou. Kom aan, die van... Wat is hier? Headshot. Ja, gras, f***. Crouch. Yeah, boy! Lekke die van jou doring. Ek gee dit nou. Ek gee dit. Dit is chicken dinner. Chicken dinner. Hy is van 40 af het alleen gespeel. Hoeveel kills het jy jou? Ja, dit voel soos meer. Well done. GG jou. Ek het nie ander kills gekry wat mense sê die bly dit gemaak. Ja, dan. Oh, ek sal daai vir jou gee. Ek sal daai vir jou gee. Daai ou het gaan nou beweeg nie. Jy is stupid geweest, hy is meer stil gestaan het. Yes, Ivan Wildlado.